Welkom terug by die groot ontbyt. Ons selfs môre 'n bietjie met die country blues kunstenaar Dylan Torrey. Ons praat oor sy nuwe liedjie, Wish You Were Here, en ons leer hom ook 'n bietjie beter ken. Good morning, goeiemôre Dylan. Good morning, goeiemôre. Moet ek Engels of Afrikaans met jou praat? Ag, kom ons probeer 'n bietjie mengels. Kom ons try mengels. Ja. Ons try mengels. Kyk, in 2016 was jy in The Voice geweest, né? Ja. Maar die laaste 2 jaar het jy nogal momentum opgetel. Things kept picking up. The pace started picking up. So, ek dink jy het 4 solo enkels uitgereik die laaste 2 jaar. So lank, ja, so ver, ja. Ja. So ja, altyd besig. Ek doen maar die cover scene en ek speel maar jy weet jou pub en restaurant gigs en daai tipe goed. So ek is altyd besig en nou is 'n corporate season. So ek is lekker besig op die oomblik. Maar ja, is lekker om nou 'n bietjie original musiek uit te bring. Nice. Ja. The Voice waarop jy was, nee, hoe het dit jou beïnvloed om te gaan, weet jy wat, ek gaan hierdie solo loopbaan ordentlik aanpak? Ja, maar dat was die opportunity, weet. Dat was die ding te sê ek kan dit eintlik doen sonder 'n band. Ek kan my eie besluite maak sonder ander emotions van 'n band om bands te hê. Ja. So ja, dat is cool, maar ek join nog steeds wel met baie cool musos, baie sessions, soos Jaco vandag, jy weet. En daar's 'n paar baie, so ek het 'n lekker band nog steeds, maar dit nou onder my naam en dis my besluite wat lekker is. Hierdie band situasie, dit kom nou al van dat jy begin het eintlik met musiek. Waar het hierdie liefde vir musiek vir jou begin? Ja, van jongs af. Ek dink ja, van kind af. Jy weet my pa, my ooms almal baie musikaal. So ons by die huis braai. Dan is al die ouens met die gitare uit en ons sing en ons speel gitare en daai tipe goed. Nice. So dit kom al van jongs af. En ja, ons het altyd musiek in die huis. So dit's 'n ding, jy weet. En ek het obviously in school garage bands en met baie slegte bands, jy weet, ons gedink ons is rockstars, maar dis ons het baie sleg geklink en jy weet, ouens het ons met bierbottels gegooi en dis jy weet, ons het daar begin en dit was lekker, jy weet. Boerling van Pretoria, ek weet nie hoekom jy my nog nie na hierdie braai toe genooi het nie, want 'n braai met 'n gitaar, klomp manne wat gitaar speel is my tipe braai. Maar hoe het jou stem oor die afgelope dekade of wat verander in die musiekindustrie? Want 'n mens begin met 'n ding soos jy sê, met die bands wat jy later besef is eintlik pas slegte bands geweest. maar jy het 'n stem gehad daar. Ja. En daai stem het verfyn, jy het hom verfyn, jy het hom ontwikkel tot op 'n punt waar mense nou trots is wat 'n mens het, né? Hoe het daai styl gegroei? Wat het daai veranderinge in jou styl gemaak? Ek dink dit is growing pains, jy weet, dis daai ding, jy weet jy wanneer jy uit skool uitkom, wil jy 'n rockstar wees, jy weet jy wil heavy. Ek dink die musiek was heavier. Jaco sou ook weet dat daar was Naalkrokodil daar, jy weet, daar's heavy rock and roll. Naalkrokodil, dit was 'n skurwe plek. Ja. Nee, dit was nie skurwe, jy weet, dit was lekker. Ja. Weet ons we cut our teeth there, jy weet wat te sê. So ja, dit was lekker, jy weet, en dit was lekker rock and roll vibes en goed. En obviously dan word jy bietjie ouer en groter en ek het nou net gedink ek het altyd baie lief vir die soul, daai bluesy, country tipe tones. Ek was altyd baie lief vir daai tipe musiek. Mense wat van musiek hou waar daar orkes in is. Yes, ja. En die storytelling en daai tipe skryf. So ek dink ek's nou 'n bietjie ouer. Ek kan nie meer rondspring soos 'n mal aap op die stage nie, jy weet. Word 'n bietjie vetter, gaan dit vat 'n bietjie uit. Dit vat 'n bietjie uit van 'n mens. Jou skryfstyl, as jy sit om iets te skryf, hoe pak jy dit aan? Ja, so het begin alles op gitaar en melody lines, jy chords, daai tipe goed. En dan envision jy stories, jy weet, dan ek hou van stories skryf, jy weet, daai tipe goed. So ek wil elke liedjie met 'n storie in hê. So daai is daai country storie ding. Daar's baie love songs op die oomblik, daar's baie love songs, maar baie cool is. En ja, ek dink dit word net beter en beter daarmee, jy weet. En dan deesdae hoor ek soos cool phrases, dan hoor ek 'n phrase en dink, ek skryf hom af, dit gaan 'n cool song nou wees, jy weet. Dan kan ek probeer ek daarna te skryf. Hoe is dit praat oor Wish You Were Here? Ja. Dis nie Pink Floyd se Wish You Were Here nie. Dis jou Wish You Were Here. Ja. Wat was die inspirasie agter die liedjie? Ja, so uit begin ek wou so 'n love song geskryf het weer. Weet van 'n couple wat nou separated is of 'n couple wat mekaar so mis of 'n ou soek sy ou girlfriend terug of ietsie. En toe word ek 'n bietjie stuck op die song, toe bank ek hom 'n bietjie, los ek hom. En ja, toe dit was baie sad, toe my ouma het nou baie siek geraak en ek moes nou gaan baie sê en na 'n funeral toe gaan en al daai goed. En toe kom ek terug en toe kom al daai emosies uit en ek het hierdie song net lewendig gekry. Jy weet, hy het net lewe gekry. Toe gebruik ek al daai emosies om dis I Wish You Were Here nog steeds. Om net weet daai reuk van ek gaan nooit daai reuk weer terugkry nie van die koekies in die huis en weet om haar weer te ruik nie of haar weer te sien nie of met haar te praat nie. So dis daar's wat Wish You Were Here regtig uit
that's where it was birthed from. Jy weet, daai tipe mercy. Ja. Hoe moeilik is dit want jy praat nou oor baie vulnerability eintlik. Verstaan as jou eie emosies wat so erg is aan jou wat jy in 'n liedjie sit en dan vrystel vir die res van die wêreld om te luister en dan half te judge of hulle van hou of nie. Is dit moeilik om so vulnerable te wees wanneer mens skryf 'n liedjie vrystel? Nee, ek sal nie dink nie. Ek dink jy weet, especially met so 'n tipe liedjie, dis 'n personal liedjie, maar ek dink almal het al deur so daai tipe emosie al gegaan, jy weet, van 'n girlfriend of 'n vriend of jy weet 'n loved one soos 'n family member or whatever. So that's personal, but it's personal on almal se level. Yes. Jy weet, that's 'n cool ding van so 'n tipe skryf. En almal kan ek probeer om te skryf waar the audience can perceive it in their own way. Okay. Jy weet. So that everyone can relate to it in Everyone their can way. relate to it, yeah. Okay. So I might be thinking I'm sort of singing about a loved one, but you might take it as a heartfelt, loss of something. Or But isn't that the magic of music? So you write it for one purpose, but anyone will perceive it in the way in which they perceive it and when they listen to it, and that's how they can relate to it. And I always think that is the magic of music, why it transcends language and culture. 100%, ja, definitief. Wish You Were Here, nee, die liedjie. As jy hom moet hy's nou in Oktober vrygestel. Ja. As ek nie mis dit nie. As jy die liedjie moet opvoer tydens 'n konsert. En kyk, in die aard van 'n ou wat hou van lekker bandmusiek, is dit 'n besige konsert. Ja. En dan moet 'n mens amper 'n trikkie terugstap in energie, 'n trikkie teruggee om 'n intiemer liedjie te speel met 'n dieper betekenis. Hoe doen jy daai bietjie minder energie gee, maar nog steeds genoeg energie dat die mense deel voel van jou show en dan skielik intiem te gaan, dan later weer 'n lekker party. Ja. Well, it's a cool thing. You would how do you build a show, where's your ups, where's your downs. Maar ek just wil nou hoor, die song het heavy emotions, maar daar's 'n bietjie van daai kwaaier, maar daar's ook steeds daai mooier in hom, jy weet. So jy wil daai emotions hê. En ek dink mense moet dit voel. That's music must be felt. Jy weet, moenie net bubblegum wees. En dit gaan oor 'n opposisie om jou set te bou. Ja. Dit gaan dis mense ook 'n konsep hê van storie vertel, nê, om ook emosionele gevoel aan liedjies te kan in 'n bou sit, in 'n glyskaal van emosies te kan sit in 'n show. Ja, ek dink Springsteen doen dit die beste, jy weet. Hy is een van daai hy sy hele show is 'n storie en hy het stories waar hy terug na toe gaan en op en af en die emosies. So ek dink ek kan nie wag om die hele album te gaan toer nie en om daai hele show te bou nie. Ek kan nie wag vir daai oomblik nie, jy weet. Sure. Maar dit vat tyd. Hierdie deesdae is nou 'n bietjie moeilik want ons moet singles, ja. So dit is 'n bietjie moeilik. Is Wish You Were Here nie deel van 'n groter plan vir 'n album nie? Ja, definitief. Ja, definitief. Ja, daar is 'n album uit. Daar is 'n album ready to go. Ja. Maar ons wag net, weet. Die eerste soos ek sê, is baie moeilik. Dit is 'n singles world op die oomblik. Ja. So ons doen 'n bietjie anderster. Jy het saam met Mark Belling gewerk. Hoe is dit? Hoe is daai samewerking? Wat se idees bring hy? Ja, hy's 'n monster. Hy's 'n monster producer, monster muso, baie goeie gitaarspeler ook, baie goeie vocalist. Ja, dis ek kom al lank saam met hom. Ek speel al ek's vriende met hom vir 15 jaar of so. Ons het al baie saam gespeel. Weet so ons het 'n baie goeie verhouding. Ons like mekaar, so dit is baie maklik. Jy weet dit is baie easy transition. Dylan, daar is niks soos 'n kunstenaar wat die hele tyd besig is met sy kuns nie. Ja. As 'n mens soos julle die scene doen en jy speel hoor nie wat se musiek nie of jou eie is en of dit cover musiek is nie. As 'n kunstenaar besig is met sy kuns dan verfyn hy dit die hele tyd. Hy raak beter en mense jy's op dit. Ja. Hulle sê you're on it. Dan as jy op dit is jy op dit. Waar kan mense jou sien optree? Jy's heeltyd besig. Ja, mense moet dit gaan check op Facebook, obviously daar op my pages op Facebook, op die Dylan Tory daar, op Instagram. Ek sit al die gigs daar. Ek speel obviously nou is dit silly seasons waar ons corporates nou. Ja. Maar daar is 'n paar venues waar ek droog. Ek weet hierdie naweek ek speel 2 shows in Pretoria. So ja, mense kan gaan check waar ek is en dan op die sosiale media kyk. Ja. Bietjie dophou. Nou maar lekker. Dan baie dankie vir jou kuier vanmôre. Dit was lekker om jou te gesels. Dit was lekker om te gesels met 'n kunstenaar wat besig is om die heeltyd sy kuns te pleeg sonder om altyd te precious te wees oor wat hy pleeg. Oor wie se musiek hy pleeg, solank dit goeie musiek is. 100%, ja, by tribute. Ja, lekker. Maar ons sien baie uit daarna om Wish You Were Here te hoor net hierdan, nê. Ja. En jy speel dit saam met Jaco Mans. Jaco Mans en julle speel baie saam. Ja, so 'n paar gigs. Hy's baie besig ook. So hy speel saam met Bok. Hoe speel jy saam met Bok? Ja. Nou maar lekker. So jy en Jaco net hierna met Wish You Were Here. So bly net waar julle is. En na 'n advertensiebreek dan luister ons na daai sang.